Ek is oor vroue. Oor vroue is my hart uit vir ons vroue. Want jare gelede toe ons nie ons regte geken het nie. Ons het nie geweet ons regte. Voor Women on Farm nog hier gewees het nie. Het ons nie geweet wat ons vandag weet nie. Nie 1-1 nie. Nie 2-2 nie. Nie 3-3 nie. Almal tesaam. Dis wat Women on Farm vir my kom maak het. Power. Ek het 'n plaaswerker geword op 15 jaar. Het ek begin in die wingerde werk. Soggens in die kombuis, middags in die wingerde. En later van tyd op in die vallei was ek 'n voorvrou, 'n kyker na vrouens. Hoe vrouens moet werk. Jy's 'n ma, jy's 'n vrou, jy's 'n werker, jy's alles en dit is wat dit vir ons 'n bietjie baie moeilik maak op plase want jy's mos nog maar alles in een. Women on Farms is a feminist organization. We work on a number of different issues that seek to empower women, primarily around knowledge of their rights. When you think about farms in the South African context and women's place on those farms, it's important that you always think about it in terms of their race, class, and gender position. And in all of those respects, women are, like I say, at the lowest rung of the social and economic hierarchy on a farm. Present-day South Africa, which is really a mirror image of our colonial past, we still have huge farms, commercial farms, owned by white male farmers and generally staffed by black workers who historically have worked on a single farm for generations. You know, I work on the farm, my mother's worked on the farm, my grandmother's worked on the farm, and so forth. Increasingly over the last decade or so, there have been increased evictions of farm workers from farms. So farm workers who have lived and worked often for decades, going back generations, who have lived on this farm. At some moment, a farmer decides that he doesn't want the workers living on the farm anymore. And unfortunately, there is no provision made for what is going to happen to these workers when they are forced off the farm. Where do they go? What are they supposed to do? They've lived there for decades. It's the only life and home and community that they know. En was 'n skok vir ons in skoolkinders wat nog in die skool. Hulle is miskien as hulle nou huis toe gekom het, waar dis hulle gegaan het, hulle sal nie geweet het waar hulle ouers is nie. En dit was 'n skok vir ons. Hulle het ons huisgoed uitgegooi en baie mense het gehuil en aangegaan. Maar hulle gooi net die huisgoed uit. Op die plaas het my pa op die plaas gewerk, soos alle plaasmense. Maar ek baie min verdien en my ma het ook op die plaas gewerk. En sy het ook maar net so min verdien, maar ons het hom gedoen wat ons moet gedoen het. En vandat ons hier nou bly, werk my pa nog steeds op die plaas en my ma werk nou nie, want hulle werk het opgehou. Vrijdag kom my ma sig en my pa sig help by, betaal nou eers die skuld en so, maar vanaf my pa nou alleen werk, kan hy nou nie al die skuld betaal nie. En as elke dag is daar 'n probleem in die huis, want as die kinders skool toe gaan en hulle kom huis, so is daar amper nooit brood in die huis vir ons nie. Over the last maybe 10 years or more, there's been an increase in casualization of women's labor.
Women are generally employed as seasonal workers as opposed to men who are permanent workers. So this means that women only work for 4 to 6 months of the year. And this then also exacerbates women's financial dependence on their male partners, because for 6 months of the year you are not effectively employed. Papa's maak skuld. Mama moet maar tevrede is. Moet die wat sy kry. Maar jy kan nie. Jy moet saam met die man werk. Nou daai tyd wanneer jy nie werk het nie, en die werk het opgehou, jy kry swaar. Jy kry swaar. Wat vir my so hartseer is hier by ons omgewing is die manne wat vrouens het wat drugs gebruik. En dan sien ek my dogter. Sy lewe ook in 'n lewe, die man drugs ook. Nou waar haar swakpunt is, sy's 'n kwaai drinker. Verstaan? Nou hy gee haar net wyn sodat hy kan aangaan met sy dinge. Nou ek kan niks maak nie, want sy wil niks van hom weet nie. Nou ek sê ek kan niks doen as sy nie begin nie. As sy my help om dit stop te sit, dan kan ek iets doen. Maar solank sy en hy nog so is, kan ek niks doen nie. Nou partykeers maak dit so seer om dit te aanskou. Hoe gebruik die man jou kind? En jou kind is so blind. Alle oudjies vra gewoonlik vir die meisies, hoekom wil sy met 'n kondoom seks as ek vuil of iets? Maar hulle verstaan nooit as 'n meisie wil hom sê as haar eie veiligheid nie. Hy wil net sy eie ding doen. Hy wil net kaal seks en so. En as hy nie wil verstaan ja, en hy dwing vir hom hy goed te doen, so en baie van ons meisies sê so maar nee, en as hy vir hom sê nee en hy wil nie verstaan nie, en dan moet sy vir hom los. Van baie van ons meisies, sy is nou so afhanklik van hom af, sy moet nou net doen wat hy sê. Violence against women impinges on a woman's physical and mental well-being and health. So in terms of the quality of the health care that women farm workers receive, they are really woefully inadequate and do not address the needs of women farm workers. By ons is dit 'n regtige probleem by ons op die plase op die landelike gebiede. Want op die landelike gebiede is baie ver vanaf die kliniek. Wat my dogter ook oorgekom het hierso, toe het die kind breeds gehad lê van die werkery. En toe gaan op bel ons die polisie, die ambulance. Die ambulance het ook nie uitgekom nie. En toe ons die polisie bel, toe kom die polisie, toe is dit al net bloed. Toe lyk dit na stukke vleis. Toe die polisie kom, toe die polisie bel, toe kom die ambulance gou. En het hulle nie gou gekom nie, dan was die kind dood. Dat sy haar kind verloor. Dit is iets wat die mens met die government moet gaan sit. Ons as gemeenskap en met hulle gaan vir hulle die vraag gaan vra, wat gaan aan? Hoekom is niks in plek nie? Ambulance, die gesondheidssisteem, alles is 'n soort van chaos. Is chaos. What Women on Farms has been doing over the years is to organize and to help women around knowledge of their rights. Many of the laws that we do have are excellent, but until women know what those rights are and can actually assert them in the right places, to know where to go, what to do when something happens, how to give other women advice, how to support other women, then those rights remain just on paper. So it's important for women to realize their rights and to assert their rights, and that's why it's important for them to be empowered with knowledge about their rights. In die begin was ons skaam geweest, wil nooit gepraat het met mense nie. As jy gaat praat met mense, gaan ander mense mos weet wat jou omstandighede, jou probleme is, sodat hulle jou kan help met jou dinge waarmee jy sukkel.
baie van die ouetjies sê al, nee, doen hy saam met my, doen hy, en ons meisies kan sê nee, want dit is verkeerd. So wie sal maak jou sterk jong meisie. Dan wil ek my lewe goed eindig en ek wil 'n voorbeeld wees vir almal. Tot die boere wat op die plaas bly, hulle moet sien wat ek leer daar by hulle farm. Ja, maar hulle moet ook nie met hulle verkeerde dinge by my kom nie, want dan gee ek hulle saak ook maar lekker. Vandag kan ek ander vroue teach, ek kan kinders teach en self opstaan vir ander mense se regte. En dis lekker om 'n aktivis te wees, dis lekker om vir ander mense te beklei, want ek weet ek het al die kragte, al die power agter my. So dis baie nice. So ek is baie gelukkig.